Dis lekker, ons like die Afrikaanse musiek, die mense wat nou op trend goed is, lekker ja. Oh, ek is 'n Gautenger en hier is die weer vir my heerlik en dit is sommer lekker kuier. Ons het nog altyd gesê ons wil nie noodwendig in die bos die grootste hê nie, ons wil hom die beste hê. En dis hoekom ons vir die afgelope paar jaar letterlik 'n hele jaar werk. Ons span het gegroei van 3 na 6 mense wat die hele jaar werk en met die uitsluitlike doel om dit regtig die beste fees te maak in terme van die ervaring wat die feesganger daaruit kry. Sowat 20.000 feesgangers het die eerste in die Bosfees in 2004 bygewoon en vanjaar word 'n totaal van meer as 100.000 besoekers oor die tydperk van 5 dae verwag. Ek voel hulle is klaar die beste en grootste. Kom kyk Saterdag aan as jy sien wat is groot. Dis hier waar die Afrikaanse kultuur floreer en waar feesgangers alles wat eg Afrikaans is van vroegoggend tot laat aand kan ervaar. Stalletjies, optredes en die visuele kunste verseker daar propvol vermaak. Maar is in die aand wanneer die partytjie hier begin. Dorp, lekker klimaat hierdie tyd van die jaar en sommer net lekker saam zijn. Dis baie lekker, ek geniet dit baie. My hoogtepunt by in die bos was Imo Erns. Dit is bevaart lekker hierso. Die hoofkonsert vind môre aand plaas wanneer 18 kunstenaars onder wie Bok van Blerk, Laurika Rauch en Johanita Du Plessis voor sowat 35.000 feesgangers gaan optree. Karen Labeskagni, eNuus, Mbombela.